'n vriend van my het gegaan tot by die winkel en sy het kom hoor dat hulle gesels. En sy het vir my kom sê ek moet my pa vaar om te vra waar is Brentino. En ek het gesê ek moet vaar. Ek het gevang, so 3 keer gevang, dus my pa is pas nog nooit in die huis gewees nie. Hy het nog nooit kom eet nie. En hulle kyk na my vriend se huis, hy en my vriend se broer, hulle kyk na huis. En ek het begin te wonder, hoekom vra sy vir my sulke vrae? En toe sal sy vir my sê, hy is een van die 9 mense wat vermis is. En het saam op die bakkie geklim. En dat is al wat ek weet. Is dit sy eerste keer wat hy uitgegaan het met vissermanne? Of wat u van nou weet? Ek van weet, maar dit is eerste keer wat hy sy voet op 'n boot sit. En hoe voel u, is nou 4 dae al? Dis in sometimes kan ek het my, maar ek moet steeds bly van my meisiekind. Sy het nou reën uitgebas, want sy sien hom nie inkom by die deur meer nie. En dit begin te nou te vat daarna. En vir my is dit net, ek soek net close. As dit is, my kind is nie meer daar nie. Ek wil net hê, ek moet uitkom.